MK Live, die party starter van die weekend. Dis vrijdag aan, dis 8 uur. Jullie beter kijk. 3, 2, 4. MFM, Pick FM, Kopsi FM, UJFM. Ons bring al die hardste gasten. As hulle nie hard is nie, is hulle interessant. Jullie beter kijk. As jy nie kyk nie, luister jy. MFM, Pick FM, Kopsi FM, UJFM. As jy nie kyk nie, is jy a loser. MK Live. Sien jullie daar, vrijdag aan, 8 uur. Kijk, dan is jy nie a loser nie.